As dit kom by middel van die week etes, hou ek daarvan om my gesin op 'n Vrydag aan te bederf met lekker brosgebraaide hoender. Dink aan Amerikaanse southern fried chicken, voorgesit met 'n tuisgemaakte mosterd. Die geheim van 'n southern fried chicken is natuurlik die marinade waarin jy die hoender marineer. So eers in ons bak, ons goeie vriendin knoffel. Perfek. Daai soetgeur van knoffel maak jou dadelik lus om te kook. Volgende hou ek daarvan om gerookte paprika te gebruik. Dan jy kan nie southern fried hoender maak sonder karringmelk nie. Jy is natuurlik ook welkom iets soos 'n volroom yoghurt te gebruik, dit gaan net so goed werk. 'n Lekker groot skeet sout. Nou volgende, ons hoender. Velkant eerste binne ons marinade. So ons hoender is klaar, nou vir daai krummelkors. Nou die krummelkors is baie maklik om te maak. Ek verkies om Chinese broodkrummels panko te gebruik. Die lekker ding van panko is, hy het 'n grower tekstuur en hy gaan makliker brosbraai binne ons Airfryer. By ons broodkrummels is natuurlik baie belangrik om 'n tipe van 'n bindmiddel te hê. So koekmeel, nou op hierdie punt gaan ons lank ons Airfryer aansit. So ons krummelkors is gereed. Die laaste deel van ons krummelkors is die eiers wat gaan help dat hierdie krummels lekker vassit. So nog 'n mengbak. Net eenvoudig 'n eier of 2. Vinnig geklits. Dat is reg van ons krummelkors. So baie eenvoudig. Hoender uit ons marinade, binne ons eier en dan direk in ons krummelkors. Dan herhaal ons die proses met die res van ons hoender. So kom ons sit ons hoender in die Airfryer. So baie maklik. So maak ons mandjie en dan plaas ons die hoender direk op ons mandjie se oppervlak. En dan sy regheid in ons Airfryer. Hoë temperatuur, ek reken vir 'n goeie 25 tot 30 minute. So terwyl ons hoender gaar raak, die ander deel van hierdie resep is natuurlik die mosterdsous. Nou hier in my mengbak het ek mosterdsaad wat ek reeds 24 uur voor die tyd geweek het in doodeenvoudige appelbier, cider, iets soos Savannah. En dan die laaste paar toorbestanddele om hierdie mosterd buitengewoon lekker te maak. Eerste, lekker los breinsuiker, dan 'n lekker groot koppie doodeenvoudige poeiermosterd, 'n lekker eetlepel of 2 porrie. En dan wil hê hierdie mosterd moet 'n kombinasie van soet-suur geur hê wat so belangrik is in 'n mosterdsous. So daarvoor nooi ek my vriendin Heuning na die pot. Die res is baie eenvoudig. Laat jy die mengsel bring tot kookpunt. Laat hom kook vir so 5 tot 8 minute. Laat hom afkoel en dan puree ons hom tot 'n romerige mosterdsous. Biermosterd saam met brosgebraaide hoender à la Amerika. Ek beloof jou, Vrydae-aande gaan nooit weer dieselfde wees nie. Eenvoudig en maklik.